Laerskoolleerders is maar van geaardheid ietwat luid wanneer hulle opgewonde is. En die jongelinge aan die Laerskool Kalkfontein in Kuilsrivier was op Vrydag 15 Junie baie opgewonde. Die rede? Melk. Die rede vir hierdie smaaklike kalsiumaanvulling in die kinders se dag was as deel van die melkprodusente organisasie se jaarlikse poging om meer kinders bloot te stel aan melk en ook om te verduidelik waar die produk vandaan kom. MPA het vir ons geskakel en gesê hulle wil graag melk bring vir die skool en hulle wil vir hulle iets meer vertel oor waar die melk vandaan kom, hoekom melk gesond is vir hulle en so aan. En omdat ons in 'n gemeenskap is waar melk nie altyd bereikbaar is, die kinders word nie altyd blootgestel aan melk nie. Dit is amper soos 'n tipe van 'n luukse. Ons vertel vir die kinders waar melk vandaan kom, hoe goed melk vir sy liggaam is en ons probeer om elke keer iets van suiwel uit te deel, melk, kaas of yoghurt. Of jy by die rom is gekom, ons kom nog daar. Dit smelt 'n bietjie.